Goeiedag agterkykers, ons is bly om vandag weer saam met u te ontmoet op hierdie program Godsdiens en Koerante wat uitsaai vanuit die Kaap op Homebase TV. Homebase TV is 'n onafhanklike Christelike stasie wat hier uitsaai. U kan hierdie program opvang deur middel van 'n dekodeerder en dan sal sommer baie ander Christelike stasies ook op die dekodeerder kruiskyk, God TV en eintlik nog 200 ook baie Afrika stasies ook. Dis baie interessant om daarna te kyk. Hier by ons het ons vandag Gippie. Welkom Gippie. Baie dankie oom. Ja. Ek staan vandag na jou so en kyk en ek sien jou hemp pas so mooi by jou baard. Jou hemp is so two-tone en jou baard is two-tone, maar jou hare is one-tone. Dis nou heel interessant. Ek het dit nog nie so mooi opgelet nie, soos jy's eintlik 'n baie uniek persoon met so baie two-tones. Diversifiseer. Diversifiseerd, ja, nee, pragtig, baie mooi. Bly jy is hier so ook vandag. Baie dankie. Nou, wat het oom daar vir ons? Jong, ja, 'n heel interessante berigie. En dis geskryf, kyk hier onder, deur professor Rabie. Sy is professor daar in journalistiek by Stellenbosch Universiteit, stigter van die Temba Stichting, en sy is 'n baie omgee persoon, want ons het voorheen al bespreek hier, so sy het haar seun verloor as gevolg van depressie en selfdood, so sy is baie besorg vir ander, en hierso is sy nou 'n brief geskrywe, 2 weke van omgee kan die wêreld 'n beter plek maak. En dis nou, 13 November was die wêreld omgee dag, wat so pas verby is, en op 29 November is dit Giving Day, wat beteken ons kan minstens 2 weke lank regtig vir mekaar omgee. Nou hierdie is so mooi reg in die Bybelse boodskap. Die Bybelse boodskap, ons moet vir mekaar omgee. Dis hy. Maar ons raak so gejaag, ons doen dit nie altyd nie. Ja, nou begin sy hierso, nou sê sy, ons is vasgevang in die perfekte storm. Ja, hasies in die hoofligte. Alles is net te veel. Ons siege kan nie meer 'n sekonde lank beerdkrag of nog 'n nuusbrok oor korrupsie hanteer nie. Ja, ek voel amper so, as ek al die koerante so deur lees en deur blaai kyk na ons programme, dis net korrupsie, nou korrupsie, ek word eintlik bietjie depressief oor hierdie verskriklike korrupsie en wat kan jy daarin doen? Ja, mens wil eintlik nie meer die nuus kyk of die koerante lees nie, want dit is, jy raak later aan depressief van ander mense se probleme. Ja, nou ja. Dan sê sy aan, die ergste kom nog, daardie geblikte kersklanke in die supermark help, maar daar's eintlik 'n baie eenvoudige oplossing. Gee om. So maak jy die wêreld 'n beter plek. Ook vir jouself, want dan is jy goed vir jouself. Dan vra sy verder, en het ons nie 'n vloedgolf van omgee nodig nie? Elkeen van ons kan daardie klein golfie laat groei tot 'n tsunami van omgee om ons wêreld 'n beter plek te maak. Daarom het die Temba Stichting, en die Temba beteken hoop, 'n wêreldomgee-dag tot en met 29 November se Giving Tuesday. Ja, dit is nou iets goeds, né? Dan sê sy, wat meer is, navorsing wys, goeie dade laat die goeie voel hormone in jou brein vry, wat beteken dat jy ook goed voel oor jouself. Om deernis met ander te hê, beteken jy deernis met jouself. Soos dit is vir jou ook opheffend om te gee en goed te doen. Ja. Daar praat die Bybel so baie daarvan. En ek dink dit is deel van die menseprogrammering. Ons is veronderstel om onsself diensbaar te stel aan ander. Hoekom het Jesus die disippels se voete gewas? Hoekom het hy het nie na bo gesit en geheers en mense rondbeveel nie? Hy was amper die laagste gewees en hy het sy mense gedien en dit het vir hom respek gegee. Presies, ja, hy was eintlik die voorbeeld van 'n omgee mens. Dis reg. Ja, nee, baie belangrik. Sê hy so,
Begin by jouself. Vanjaar se tema vir Omgee Dag is gee om waar jy kan. Giving Tuesday wil die krag van radikale grootheid ontketen. Wat kan jy doen om te gee waar jy kan? Dan skryf sy verder, natuurlik is daar talle maniere waarop jy 'n verskil kan maak. Selfs dat 'n baksel kolwyntjies vir 'n kinderhuis baie harte sal bly maak. Of skenk 'n bedrag aan die kinderhuis waarmee hulle self 'n bederfie kan bekostig. Of skenk 'n bedragie aan Homebase TV. Ja. Dit sal jou ook laat beter voel. Ek is seker daarvan dit sal. Ja, skenk aan ek is lief vir die diere welsyn en daai plekke, skenk vir hierdie, en daar's ouer tuis, daar's so baie plekke waar mens ietsie kan skenk, en almal van hulle het geweldige finansiële behoeftes in hierdie tyd, ja. En los die kameras by die huis. Skakel die ligte af wanneer jy 'n vertrek verlaat. As ons almal dit doen, gaan ons baie elektrisiteit bespaar. Dit is baie belangrik. As elke net 'n bietjie meer krag bespaar, dan kan dit miskien ons beerdkrag bietjie verminder. Dan sê sy, neem 'n melktert of 2 na jou plaaslike veearts. Na jou veearts. 'n letterlik heerlike verrassing en blyk van waardering vir wat hulle vir ons viervoetige huismaats doen. Ja, ek het mos genoem, ek het so 'n paar maande gelede het my wolfie onder my agterste bakkie se wiel beland ingehardloop tussen 'n boom en daar en oor hom gery en sy been is gebreek, 3 plekke en die veearts moes toe penne insit deur sy beenderre daar en hy's nou baie mooi regkom, hy loop nog bietjie mank, maar nou ja, ons miskien weer eens 'n melktert vat vir die veearts, ja. Maar moet op as dit wolfie nie die melktert opeet nie, nee. Ja, sal. WhatsApp 'n vriend om te sê jy hoop dit gaan goed. Nou kyk, daar's 'n maklik een. Partykeer as ek weet party mense het uitdagings, probleme, dan jy kry so baie mooi WhatsApp, dan stuur ek net vir hulle, as hulle, dit is nou so bemoedigend vir hulle gewees daar. So daar is iets regdags ook wat 'n mens kan doen dan. Dan as jy in die verkeer sit, gee daar die oue kans om in die baan te kom. Nou, verstaan nie hoeveel goed dit kan beteken. Daai gebaar, jy kan sien die ou wil nou eintlik daar afdraai, jy gee vir hom 'n gap, dit maak die wêreld se verskil. Of as iemand vir jou pad gee om verby te kom, sit jou hazards aan, sê vir hom dankie. Ja, ek weet die speedkops hou nie baie daarvan as jy dit doen nie, maar dit is maar net ordentlike maniere. En selfs op 'n hoofweg, hulle sê jy hoef nie, as iemand nou vir 'n geelstreep pad gee, dan is jy veronderstel om dankie te sê, maar hulle sê op 'n hoofweg wat 2 bane is jy ou veronderstel om in elk geval links te ry om vir jou pad te gee. Maar nog steeds, selfs al het jy nie nodig om dankie te sê nie, sê nog steeds vir hom dankie. En net daai bietjie vriendelikheid. Dis net ordentlikheid. Jy voel jy was ordentlik gewees, ja. So iets kleins kan dalk 'n persoon se hele dag positief draai. Ek begin ook daai ding redelik baie doen. Jy weet, partykeer dan sê jy ry karry, dan sê daar die ou wag, hy kan nie inkom nie, jy hoef nie stop nie. Stop jy maar. Gee hom nou 'n kans om deur te gaan daar. Jy sal binne 5 sekondes weer jou plek terugkry daar. Ja. En jy weet, dit het nou vir hom so 'n wêreldverskil gemaak. Daar's so baie klein dinge wat ons kan doen om net vir onsself 'n beter gemoedstoestand te gee en iemand te help. En dit gaan vir jou niks kos nie, maar vir hom beteken dit die wêreld. Presies. Gee iemand 'n onverwagte, maar opregte kompliment. Ja, soos ek nou gemaak het vandag met jou hemp en jou baard, nee. Dit was 'n opregte kompliment. Nou ja. Dan pak jou kaste reg en skenk alles wat jy nie gebruik nie, pot of panne of klere aan 'n liefdadigheidsorganisasie. Ja, of as jy weet van mense wat dit nodig het. Hulle sê mos charity begins at home, so partykeer moet 'n mens maar kyk in jou eie omgewing en gemeenskap of van mense is wat goed nodig het. En dan, as daar niemand is nie, dan kan jy altyd vir 'n organisasie ook gee. Ja, wel ons sê dankie vir hierdie professor Lizet Rabi, daar's baie berigte wat sy skrywe met hierdie tipe aanslag, wel van die Tempa Stichting,
sy het harde bene gekou met haar een kind wat aan depressie gelei het, nou help sy ander. Moet eintlik vir haar 'n briefie skryf en sê baie dankie. Dit sal waar ook iets beteken. Ja, baie dankie Lizette daar. En dan dink ek so 'n tekenprentjie. Ja, It's World Kindness Day. Dan vra jy, are you going to be kind? It's a good day for it. The neighbor's cat is at the vet. Daar lyk dit vir my kom moeilikheid, want daar is die hond en die kat. ja, maar die kat is mos nou, hy worry nie, dit is nou, hy het nie 'n keus, daar is nie 'n kat nie, soos nou moet hy kind wees vandag. Ja, and the post only comes tomorrow. Ja, hy vriend hy jaag nie, So postman is ook nie eers daar nie, so wat gaan hy nou maak? Nou moet hy maar kind wees. hy het nie 'n keuse nie. Ja. Ai. Hier het ek nou ook 'n berig, dit is nou uit Business Day uit Life. En nou sê hulle, November, the cruelest month. No light at the end of the year's tunnel. You're probably suffering from Novemberitis. Dis nou 'n nuwe ding daar, né? Nou skryf die persoon hier so, if you're feeling more than usually absent-minded and forgetful, irritable, emotional, fragmented, and frayed about the edges, disinvested from things that used to feel valuable to you, generally dazed and confused, you're probably in the grips of Novemberitis. So says Johannesburg life coach Judy Klippen, who coined the term in a monthly newsletter in 2017. Klippen believes Novemberitis 2022 is worse. It seems more spoken about this year. Dit is nou seker na al die COVID en dinge kom nog nie heeltemal reg nie, né? Dan sê sy, it's the accumulation of 3 years of stress, trauma and emotional overwhelm. It is probably both. Dan sê sy so, yeah, some things Klippen recommends you can do to get to the 2022 finish line. Wel, ons weet, Desember kom nou, Desember is die skoolvakansies, gewoonlik die meeste mense daar in vakansie as Kersfees, so 'n bietjie lig, maar dit is nou hierdie laaste November uit is om deur te gaan. Nou sê sy, have compassion for yourself when you make a mistake. Moet nie so hard op jouself wees nie. And say, be honest with yourself and everyone around you about what you can and can't manage. Ja, moet nie alles aanpak nie, partykie moet jy sê, nee, né? Dis hy. Be realistic in your expectations of yourself. We are all managing far less than we think we can and should be managing. Moenie jou verwagting toegemaak nie. Ja, ek dink dit is nogal 'n besonderse probleem in vandag se tyd. Mense moet so baie rolle vervul. As mens kyk na enkel ouers ook, daar is hoeveel enkel ma's wat die ma en die pa moet wees. En dan daai kind raak later aan 'n tiener, raak dit net erger en erger. Die uitdagings word net meer. Ja. Ask for help. Ja, by jou vriende, né? By jou kerk, by jou Bybelstudiegroep. Word deel van 'n selgroep. Dit is baie, baie belangrik. En ongelukkig mens is maar bang om seer te kry, so jy wil nie jouself blootstel om sommer net hulp te vra vir enigiemand nie. Maar daar is, soos AWR het 'n link wat jy op kan gaan anoniem vir gebede vra. En vir hulp vra. Dis reg. Ek sal vra dat ons 'n link onder op die skerm sit, dan kan kykers miskien daarop klik. Dit is heeltemal anoniem en dan gaan definitief mense vir jou bid. Ja, baie goed. Dan sê dit, say no wherever and whenever possible. Mens is nie superhuman nie, maar party dinge sê nee, ek kan nie. Push whatever new requests you can to the new year. Ja, moenie asseblief op jou klaarmaak nie. Remember to breathe, get enough rest, eat well, drink lots of water. If you have the energy for it, have some fun and see your friends. Ja, jou lewenstyl, jou lifestyle is baie belangrik. Most importantly, proceed gently and cut yourself some slack during these 2 months. The kinder you are to yourself now,
the more strongly you will be able to start 2023. Ja, pragtig. Dan gaan hy aan, what we should not do. En ek hou van hierdie ene. You should not drink too much alcohol or caffeine. Don't eat too much sugar and carbs or anything else that is going to weaken our immune systems and make us feel even more tired. Baie van goed gee jou 'n tydelike boost, Ja. maar as hy uitgewerk is, as jy nog meer moeg as jy was. Ja, absoluut. Dan eindig af hierson net. Feel obliged to go to every social event we are invited to. Instead, we need to think about how we can spend our time and energy wisely. Net bietjie kalmeerder. Nou ja, ons hoop al die kykers kom redelik deur hierdie November uit as maand daar. Dan het ek ene hier, deur sê staffwriter, World Prematurity Day punts skin-to-skin therapy and breast milk to help neonates. World Prematurity Dit is nou Day. babietjies wat te vroeg gebore is. My wêreld. En ek hou van die skin-to-skin therapy en hulle beveel ook borsmelk aan. Ja, neonates. Dis nou weer nog 'n woord. Neonates is seker vroeggebore babas. Aanvaar ek. Ek sal so aanneem, ja. En skryf die persoon, under the theme, a parent's embrace, a powerful therapy enables skin-to-skin contact from the moment of birth. World Prematurity Day, observed tomorrow, will see people and organizations in over 100 countries unite in an international effort to highlight the global health burden of preterm births. The campaign aims to raise awareness that with good management, neonates born too early can thrive and survive. According to the World Health Organization, 15 million babies are born prematurely each year globally, accounting for 1 out of every 10 births worldwide. So 1 uit 10 geboortes is premature. Ongelooflik baie, né? In South Africa, the ratio is as high as 1 in every 7 children, with around 84,000 babies being born preterm each year. Attending 8 antenatal visits as per the Bank Plus National Guideline, managing any pre-existing medical condition like diabetes or hypertension that the mother might have, and lifestyle changes like quitting smoking and drinking alcohol. Healthy food choices during pregnancy, including a well-balanced diet full of green veg every day, as well as folic acid supplementation, also play a role in making full-term delivery much more likely, he said. Baie interessant, die geweldige klem wat al die berigte lê op gesond eet, Ja. vir jou gemoedstoestand, vir kinders, laat hulle nie te vroeg gebore word nie, ensovoorts, nie, baie belangrik, maar dit is hoe Here ons geskaap het, Dis nie, reg. met kos, regte kos wat ons na moet kyk. En 'n ma moet in 'n rustige omgewing wees en sy moenie 'n vrou moet eintlik nie eers werk nie. En veral tydens swangerskap, die vrou moenie gespanne wees nie, want daai arme babietjie voel daai angs aan. Presies, ja. So, Ja. ons hele samelewing is op die verkeerde pad op die stadium. Ons lewe nie soos ons geskape was om te leef nie. Ja, ek is baie bly vir die klem op hierdie spesifieke aspek, want dit is baie aktueel. Ek onthou goed, ons het 'n opname gemaak 'n paar jaar gelede met Reinhard Stanner en sy vrou. Hy is die een wat hierdie Homebase begin het. En sy het vertel, sy was ook 'n vroeggebore baba, baie klein, jy kon aan 'n handjie optel so. En daar's baie van my vriende ook wie se kinders vroeggebore is. Baie van hulle kom baie mooi, heeltemal reg, party keer longprobleme of so voort daarna, maar dis iets om baie mooi uit te sien daar. So dankie vir die aandag daarop. Ja. Nou het ek hier so 'n interessante brug. Pas ook bietjie in by hierdie tema, né? Dis geskryf deur Lindy Koorts en nou wie is sy daar? Dr. Koorts is 'n historikus verbonde aan Universiteit van die Vrystaat. Sy sê: plaas 'n komma na jou standpunt.
interessante begrip, né? Plaas 'n komma na jou standpunt. Onlangs het die hartseer nuus van die joernalis, ontleder en historikus Leopold Skolt se afsterwe ons bereik. Omdat ons albei historici is en die gemeenskap relatief klein is, het my en Leopold se paai telkens deur die jare gekruis. Meer nog, Leopold het die gewoonte gehad om 'n e-pos van gelukwensing te stuur wanneer hy een van my rubrieke gelees het en met die argument saamgestem het. Presies soos die eerste brug daar gesê het, van omgee en 'n omgee dag, omgee tyd, omgee in die klein dingetjies, dis baie mooi. Ek het Leopold ook persoonlik ontmoet en leer ken en sovoorts, en baie mooi punt daar. Dan skryf sy verder, die teendeel was ook waar. Wanneer hy van my verskil het, het ek ook 'n e-pos ontvang. Die briefwisseling wat daarop gevolg het, sal my ewig bybly, danksy die beginsels waarop dit geskoei is. Leopold het geweet hoe om beredeneer te verskil en dit met respek teenoor die persoon te doen. Van 'n aanvallende houding was daar geen sprake nie. Ons kon ons standpunte uitlê en die gesprek verder ontwikkel om die nuances onder die loep te neem en mekaar gelyk te gee waar nodig. In die dae na sy dood was daar uiterlike huldeblyke op sosiale media. Ek was duidelik nie die enigste wat Leopold so ervaar het nie. Etlike skrywers en joernaliste het hom as 'n gentleman beskryf, iemand van wie hulle dalk verskil het wat politieke mening betref, maar altyd met die grootste respek. Dit is 'n monument van die lewe wanneer selfs diegene wat van jou verskil jou respekteer. Dis nou baie mooi. Dis 'n fantastiese monument daarin. Ja. As die monument wat hulle aan jou aan dink en herinner, laat hulle kon met jou praat en met jou verskil, maar altyd met respek, was nie met 'n kwaai beklei, dis die laaste woord, ek's klaar met jou gevoel, nee, ek praat nooit weer met jou nie, en bly weg en sovoorts af nie. Baie belangrik. 'n Afrikaanse leraar het my vertel hoeveel mense dit moeilik vind om na ander se menings te luister en hulle wêreld te betree sonder om selfverdedigend te word. Daardie ruimte waarin hulle tot nadenke en selfbesinning gedwing word te maklik as kritiek vertolk. En dit is nogals 'n probleem. Jy probeer jouself net, jy probeer nie die ander persoon aanval nie, jy probeer jou eie sienswyse te verdedig, maar dan word dit gesien as kritiek. So daai balans te hou is nogals 'n moeilike een. Jy moet dit doelbewus aanleer, dit kom nie van self nie. Dis hy. Dan eindig sy hierso af. Wat wel duidelik is dat die vermoë om met wederwysige respek van mekaar te verskil, om te luister, om die raakpunte te vind en om toe te kan gee. Eienskappe is wat ons samelewing bitter nodig het. Dit is Leopold Skolt se nalatenskap. Hy kon met 'n reg trots wees. Ja, baie dankie. Weet, toe ek klein was, het ek altyd gesê, daar's 2 dinge waaroor jy nooit moet gesels nie. Moenie gesels oor politiek of godsdienst nie. Daarvan bly jy weg. Maar dis 'n moeilike een, want die Bybel sê ons moet oor godsdienst gesels. So, vir wie luister jy nou? Jy sien, ek dink dit het so ontaard om te sê, want mense het nie die vermoë aangeleer om te kan gesels oor politiek nie, is altyd bekleerery. Natuurlik, daar ek is aan die dae van nat sap groot geword, daar mekaar sommer met stoele gegooi by die vergadering dinge, ne? En oor godsdienst, maar soos jy sê, dis veral belangrik om te praat oor godsdienst. En partykeer het 'n mens hierdie standpunt en jy daardie standpunt ensovoorts, maar luister, en partykeer het ons 'n gevaar om mense met die Bybel oor die kop te wil slaan. Ja. Maar ons moet nie, ons kan, jy weet, ek het een keer het ook 'n methodiste predikant vir my gesê, met godsdienst, jy moet altyd die dinge deel. Jy kom mense kyk, ek het hierdie ding in die Bybel ontdek, ek wil hierdie
gedagte met jou deel. Gee my op, as hy nie wil hoor, nie moet hy praat nie, maar dis vir my verskriklik interessant om met mense te praat oor godsdienstige dinge, en veral vir ons verskil. Okay? En jou vriend, die persoon moet nie dit aanvaar of voel dat jy hom kritiseer nie, of soos hom sê, om oor die kop probeer slaan nie, maar die Bybel verduidelik tog hoekom dinge gebeur wat in die politiek gebeur vandag. Hoekom al hierdie LGBTQ nonsens aan die gang is, dis maar soos nie daarvan wag was. So, dit help om oor die Bybel te praat, want dit verduidelik hoekom die wêreld is in die toestand wat dit is. Ja, dit is baie belang van die dinge uit te lig daar, maar 'n mens moet aanleer, en het is my baie lekker om te praat oor die Bybel en godsdienstige sake. Ek het nou een ateïs met wie ek redelik gereeld korrespondeer, en hy sê my wel, hy is so verbaas dat ek so ordentlik met hom praat en bedagsaam met hom praat. Hy is gewoond, omdat hy ateïs is, dan wil al die Christene hom sommer oor die kop slaan en afskryf of wat. Ja, ons moet leer om met respek te praat en bedagsaamheid en die Bybel wat daar geleer het te deel ensovoorts, maar as mense ander siening het, respekteer dit. Net die Heilige Gees is daar om mense tot oortuiging te bring. Dis nie ons taak om die waarheid in hulle kele af te druk nie. Ons moet baie versigtig wees, soos daardie was my nou baie mooi getuienis van iemand wat daardie vermoë aangeleer het. Ja, ek onthou nog goed, toe hy nog toe Leopold Skols die adjunkt-direkteur was by die Burger, dis nou 'n klompie jaar gelede, ons het toe 'n geweldige debat daarna gehad oor evolusie, en die mense mekaar vasgevat, en toe sê eendag maar van die evolutioniste wil nie luister nie, wil nie hoor, en wil baklou op elke punt daar, en hy het gesien dat dit was nie 'n gesonde debat nie, elkeen val in mekaar net aan daar. Soos baie dankie vir Leopold Skols en die standbeeld wat daar uitdaag reg het om ons om 'n voorbeeld te stel hoe ons met mekaar moet praat en kommunikeer oor dinge waaroor ons kan verskil, en ook 'n kompliment te gee, en ook as jy wel verskil op ordentlike maniere uit te wys. En ek dink baie keer wat die probleem is, mense verskil miskien oor 'n sekere onderwerp, maar in plaas van dat jy oor die onderwerp beklei, val jy die persoon aan. Ja. Nou, dit is gewoonlik 'n teken van dat jy die argument verloor het, as jy die persoon aanval. Maar ongelukkig is dit wat baie keer gebeur, as iemand nie ordentlike saak het nie. En veral met die evolusie sien jy dit baie keer gebeur, die ouens het nie enige konkrete bewyse nie, dan raak hulle persoonlik met die Christene. Baie gou. Jy sien dit oor en oor. Ja, baie gou. En so skryf D.C. Coetzee van Brackenfell, dit is hoe 'n mens 'n kritiese gesprek voer. Dan skryf hy van Dr. Lindy Koorts, dit is 'n artikel wat ons net gelees het, is krities oor ons vermoë om 'n kritiese gesprek te voer. Sy gebruik haar gesprekke met Dr. Leopold Skols. Hy het homself as 'n konservatiewe liberalis getipeer, as 'n voorbeeld van gesonde en gebalanseerde kritiese instelling teenoor jou eie en ander se standpunte. Die briewe kolomme loop oor van stoomafblasery oor die regering se mislukkings, omgekeerde rasisme, sportlei en skeieregter se blapse, verontwaardiging oor Julius Malema se tirades en baie ander klaarblyklike werklikhede en toestande. Maar kritiese ontledings van die ewels en beredeneerde oplossings is skaars. Veral Christene moet versigtig wees oor wat en hoe hulle sê en skryf, want Jesus het gesê sy disippels sal die waarheid ken en die waarheid sal hulle vrymaak. As ek dus iemand se standpunt of gebeure kritiseer, moet ek eerstens seker maak van die feite, die waarheid, en duidelik en kalm die alternatief as oplossing gee. Dit beteken nie om bloot te sê, so sê die Bybel nie, maar ook om daardie alternatief logies te kan verduidelik en te verdedig. As skrywers Koorts se rubriek ter harte neem,
kan dit aansienlik bydra tot die meningsvormende waarde van artikels, rubrieke en briewe. Ja, is baie mooi gestel daai, nee. En veral wat jy praat daar van Christene, jy weet waar ons baie keer praat oor die Bybel, dit is baie interessant. Dis jou godsdiens is eintlik, jou vertrekpunt is die Bybel. Ja. So ek baie keer sê, jy weet, dis hoe ek dit verstaan, want in die Bybel, daar in Genesis 1 vers 7 staan dit, of ek lees in Matteus 7 vers 28 staan dit. Met ander woorde, as jy jou Bybel, as jy jou vertrekpunt sê, maar dis wat daar staan, dis hoe ek dit verstaan, want dis wat daar staan, dan kan dit nie so maklik in 'n baklei, ek dink dit en jy dink dat en so voort. So jy weet, as jy deel wat daar staan, dan is dit baie keer 'n produktiewe en 'n gesonder gesprek. En ons moet bereid wees om by mekaar te leer, want ek en oom sal miskien dieselfde vers lees, ons sal miskien dit verskillend verstaan, maar dan gaan ek agterkom, hey, oom het eintlik 'n punt. En dan gaan ek weer ondersoek instel, dan gaan ek sien, maar ons is miskien albei reg, of oom is meer reg as ek, en dieselfde vir oom. Ons moet by mekaar leer, ons moet nie teen mekaar beklei nie. Aan die einde van die dag wil ons sien wat die Bybel werklik sê. En ons moet bereid wees om self te verander en dat die Bybel die konkrete standpunt is. Jy weet, jy praat dus so, ek het nou hierdie afgelope week was ek in gesprek met party mense en ons gepraat oor drank en wyn en die Bybel en die Here wat nou so die drank gemaak het en nou vir mense so bedien ek. Die drankie druiwesap. Ja, toe het ek nou gesê, maar jy weet, daar het my baie gepla en ek het gaan kyk na die Bybel en waar hy praat van wyn en bietjie dieper gaan lees en wat ander mense sê daarvan en ons het 'n probleem met Bybelvertaling wat nie heeltemal korrek is nie. En hulle vertaal dit as wyn, waar dit baie keer nie wyn is nie, maar die vrug van die druiwestok, ja. En die vrug van die druiwestok is nie noodwendig wyn nie. Dit kan ook asyn wees, dit kan die vrug, die druifsel wees, dit kan druiwesap, maar dit kan ook alkohol bevat. Ja. En daar was in die Bybelse tyd gebruik gewees vir alkohol, en dit was om klere te was en sulke tipe goed, maar dit was nooit bedoel gewees om te drink nie. Selfs die Jesus die water in druiwesap of wyn verander het, en dit was nuwe wyn, dit was die beste gewees, was die varsste. Hy het nog nie begin afgaan nie, want as druiwesap begin afgaan, dan raak die alkoholinhoud meer, en dan is eintlik sleg vir jou. Ja, jy weet, en nou daar, as 'n mens, jy kan praat, maar dan moet jy net teruggaan en wys na die basiswoorde, en as ek net vir kykers sê, ons praat nou toevallig hieroor, en ek het dit al genoem 'n jaar 2 gelede, want daar's 'n baie goeie boekie deur Samuel Bakjokio, Wine and the Bible, wat die term gebruik, die woord gebruik in die Bybel baie moet duidelik maak op basis van die basiese oorspronklike woorde, en hy gebruik baie skrywers haal hy aan, wat ander boeke geskryf het, en dit was my totaal openbaring gewees, wat die hele prentjie vir hy baie duidelik gemaak, en ons kan daarie per WhatsApp vir die stuur, laat hy dit kan lees daar, maar dit wys, 'n mens moet kan praat met Christene oor die onderwerpe en die Bybel, maar dit is nie 'n kwessie van meistinge in jou keel afdruk nie. Kyk, dis wat ek gevind het, kan ek dit met jou deel of moet ek dit nie deel nie? Party mense wil nie hoor nie, okay, jy moet nie deel nie, dan weet jy, stop nou maar net daar, help nie ek praat verder nie, want nou gaan die persoon net kwaad maak, hy het sy vaste idees in. As die ou verskoning soek om sy doppie te drink, dan gaan hy natuurlik verkies om te hoor dat dit okay is om alkohol drank te drink. En hoe meer jy gaan sê, maar eintlik sê die Bybel dit, hoe meer gaan die ou dit sien as kritiek teen hom en 'n aanval op hom. Soos 'n mens moet stop op 'n punt en sien, dit raak nou teenproduktief. En baie keer moet 'n mens net die saadjie daar gooi, en die Heilige Gees sal hom laat ontkiem. Ja, ai.
Ja, om nou te gaan na 'n ander onderwerp, maar een wat nogal pas in wat ons nou oor gepraat het, en dit is nou om met ander groepe te praat, en die gevolg is vrede. Hierdie is nou baie belangrike een. Kyk, hier is die opskrif, South Africa helps bring a tenuous peace to Ethiopia. Nou sê dit, this week, Dirko successfully hosted peace talks in the conflict in Ethiopia's Tigray region. Could the country do the same for another conflict, say, between Russia and Ukraine? Karin Du Plessis reports. Dis nou waar ons nogal 'n deurbraak gemaak het in vredesonderhandelinge. Dit is 'n baie moeilike ding. Nou kyk, dit sê so, there was a collective sigh of relief in the O.R. Tambo Buildings Conference Hall in Pretoria as the men representing the two main parties in the Tigrayan war signed a truce on Wednesday night. It happened a day before the deadly conflict could enter its third year, and it took just 10 days of talks to get there. This was a remarkable diplomatic feat because this was also the first time since the war started that the two sides officially sat down to talk. I'm the most relieved person in this room, International Relations and Cooperation Minister Naledi Pandor said at the signing. She was initially reluctant when the AU approached the Department of International Relations and Cooperation, DIRCO, on the possibility of South Africa hosting the peace talks to end the escalating conflict in Ethiopia's north. Ja, baie interessant. Ek ken hierdie Naledi Pandor toe ek by die Kaapse Technikon nog was, toe was sy daar, ek dink sy was ons chancellor of Sweets, maar ek het haar toe 'n hele paar keer daar ontmoet, en sy is nou een van daardie mense, amper soos Leopold Scholz, jy weet, sy is nie aanvallerig, bakleierig nie, sy is nou 'n minister in die ANC regering, maar sy is nie beter weerterig nie, sy sal luister, daaroor dink, dit bedagsaam wees, met jou praat ensovoort, soos sy is die regte persoon nie. Nou, ek sou nie probeer vrede maak tussen sulke partye nie, want jou kanse vir sukses is minimaal. Jy weet dit, hulle sal sit vir 10 dae en praat en weggaan en weer gaan baklei. Soos hierdie is 'n geweldige iets wat sy bereik het daar. Nou kom ons kyk hier, so kyk jy in die middel sê dit, hoe erg hierdie bakleierery was. 500,000 plus. The number of people estimated to have died as a result of this conflict. 500,000 mense is dood in die afgelope 2-3 jaar se bakleierery. Geweldig. So the people live in Ethiopia is 115 miljoen. Ja, dan is daar 6 miljoen mense wat in Tigray, dis nou daar 'n provinsie reg deel daarvan woon. En die bakleierery was tussen hulle gewees. And 5.1 miljoen is the number of people displaced in 2020 alone. What? Ongelooflike ontwrigting, né? Oor die 5 miljoen mense wat moes skuif. Now so that 24 months, the length of the war from the day it broke out, the day the peace agreement was signed. 2 jaar, kyk, 500,000 mense dood, 5 miljoen mense daarso huisloos, dakloos, wat moes geskuif word, vreesloos. Hierdie is 'n geweldige iets wat hulle daar bereik. Die Bybel praat mos, net geseënd is die vredemakers daar. Ja. Baie Ek kan dit eintlik vir hom lees. Laat ons lees, wat sê die Bybel daar presies? Dis Matteus 5 vers 9. Ja, Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. ja, soos hierdie Naledi Pandor en haar medewerkers is kinders van God, want hulle het vrede bereik, geweldig vrede, soos ons is baie dankbaar daaroor. Maar ons moet ook kyk in Tessalonisense 5 vers 3 en 4, Ja, gee ook 'n waarskuwing, want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle soos die barensnood 'n swanger vrou, en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie,
maar julle broeders is nie in duisternis, dat die dag julle soos 'n dief sou oorval nie. So ons moet oppas wanneer die politici begin vrede skree, wat ons al hoe meer sien. Ja, is die vrede nie. En daaroor is hierdie en nou, hy hou nog tot vandag toe, en ons hoop hy hou langer dan, maar dit is 'n geweldige, soos hulle in Engels sê, an accomplishment, dit is regtig iets besonders. Soos ek het verstaan, as individue, moet ons altyd vrede nastreef. Vredemakers wees, soos die Bybel sê daar. Vrede tussen man en vrou, vrede tussen jou en jou kinders, vrede tussen jou en jou werkgewer, vredemakers, dit is wat nommer 1 die Here van ons verwag. Maar ons moet ook besef dat daar nie wêreldvrede ooit gaan wees tot Jesus self vrede bring vir ons nie. En dit is nie meer so ver in die toekoms nie. Soos vredemaking is nie altyd mondelik nie, tragies nie, maar dit is wat die Bybel sê. Hulle gaan sê vrede, dan is 'n oorlog. En dit is, as ons na die profeseë kyk, ons staan by die drempel van basies die derde wêreldoorlog. Ja. En dit is basies die inleiding tot die wederkoms. So ons is heel waarskynlik die laaste generasie op aarde. Ek hoop so. En ek dink oom gaan ook nog die wederkoms sien. Ek hoop so. Ek hoop so. Ai. Dan skryf hulle verder, the request came in New York, where Pandor and the officials were attending the UN General Assembly, and the proposed talks were set for less than 3 weeks later, on October 9th. My response to the AU was, I have to think about it, said Pandor. When she approached President Cyril Ramaphosa with the request, he said, of course, Minister, we cannot decline. It is a duty that South Africa must assume and undertake right up to the logical conclusion of peace. After the first hiccup, one of the 3 AU high-level panel members facilitating the talks, former Kenyan President Uhuru Kenyatta, claimed he couldn't make October 9. Few commentators believed the warring parties would even get as far as agreeing on a meeting date. But they did. On October 23rd, the Tigrayan side flew to Pretoria with the UN Special Envoy to the Horn of Africa, Mike Hammer. The Ethiopian side arrived the following day. Ja, pragtig. Soos hulle sê, né? Baie keer kan die partye nie eers kom so ver as om op 'n datum te besluit. Om 'n datum besluit om besprekings te begin nie. Ja. Die datum besluit, binne 10 dae is dit vrede. Dit is regtig, ons moet baie dankbaar wees daaroor. Ai. En ek ook 'n stukkie wat aangaan daarby. Daar kan mense sien hoe staan hulle daar gereed om 'n hand te skud. Ethiopia agrees to truce. Skryf Addis Ababa, the Ethiopian government and Tigrayan forces formally signed a truce on Wednesday, raising hopes that 2 years of devastating war that threatened to tear apart Africa's second most populous country might be coming to an end. Both parties in the Ethiopian conflict have formally agreed to the cessation of hostilities as well as to systematic, orderly, smooth and coordinated disarmament, restoration of law and order, restoration of services, unhindered access to humanitarian supplies and protection of civilians, said Olusegun Obasanjo, the AU's High Representative for the Horn of Africa. Ja, pragtig. Ons agrees to truce, dis nou 'n wapenstilstand. Ons hoop dit hou, maar dit lyk regtig asof dit die kans is. Hy is soos een resident van Mekele wat sê, yesterday tears came to my eyes when I saw the deal being signed. How vulnerable we have become, how helpless we have become. En hy sê verder, we have had enough death in Ethiopia, in Tigray. So die ouens is al moeg. En dit is die gewone mense, die gewone burgerlis, wat is dit? Die gewone burgerlikes, wat ly onder al hierdie faksiegevegte daar so in, 500.000 dood. Nou moet jy weet,
dis ma's, dis pa's, dis kinders, Al drie onskuldige mense. hoeveel is daar so kinders sonder pa's of ma's en vrouens sonder mans sonder vrouens, dit is net verskriklik. Ja, hier is nou ene, Afrika, Ethiopia, Tigray make peace pact. It comes after 2 years of brutal conflict which has taken a high toll on the civilian population and seen thousands die. En hier so onderwys dit heel onder 'n prentjie, né? She says prayers at an Ethiopian Orthodox church built by former refugees in the village outside Rakuba, a refugee camp in Sudan. Ja, soos baie van die 5 miljoen mense is in refugee camps. En wat doen jy daar? Jy sit en niks doen nie, dit is 'n verskriklike ding daar. Ja, jong, dan het ons nou hierso 'n deel van die werklikheid, jy daar gepraat nou van oorlog en oorlog gaan nou wees ensovoorts. Hier is nou een plek waar daar nou nie eintlik vrede kan kom nie, dit gaan erger en erger, maar hier is nou weer waar godsdiens, ekstremistiese godsdienste nou 'n land regeer en die vreeslike gevolge wat daar is. Kyk hierso, Kabul, Afghanistan, né? Taliban set to return to Sharia law public executions. Dis 'n presisie teenoorgestelde wat ons oor gepraat het, om te kan kommunikeer, mekaar se standpunte verstaan, erkenning te gee aan ander daar, vrede te maak, ensovoorts. En hierso is nou, Afghanistan's supreme leader has ordered judges to fully enforce aspects of Islamic law that include public executions, stonings and floggings, and the amputation of limbs for thieves, the Taliban's chief spokesperson said. Nou hier is in Afghanistan waar die Amerikaners laas jaar net so onttrek het. Ja. Al die militaire magte, daar hoeveel jare, het was 'n groot debat daaroor, net onttrek en alles daar gelos. En wat gebeur nou? Die totale ekstremistiese Taliban en die moslims neem oor daar en verplig die hele land op hierdie ergste Sharia laws. Ongelooflik, uiters tragies. Zabihullah Mujahid tweeted on Sunday that the obligatory command by Hibatullah Akhundzada came after the secretive leader met judges. Akhundzada, who has not been filmed or photographed in public since the Taliban returned to power in August last year, rules by decree from Kandahar, the movement's birthplace and spiritual heartland. The Taliban promised a softer version of the harsh rule that characterized its first stint in power from 1996 to 2001, but has gradually clamped down on rights and freedoms. Carefully examine the files of thieves, kidnappers and seditionists. Mujahid quoted Akhundzada as saying, those files in which all the Islamic law conditions of Udat and Qisas have been fulfilled, you are obliged to implement. Dis nou interessant. Kyk nou, soos hierdie leier was voorheen betrokke, maar hy is nou daarso 'n secretive leader en nou maak hy net hierso hierdie uitspraak, die rules by decree from Kandahar op 'n heel ander plek. Dit is eintlik so 'n paar van die fatwas, wat hulle sê daar. Hierdie ding soos dis absoluut geen demokrasie genaamd nie. En dis nou weer die gevaar as 'n godsdienstige beweging of liggaam of kerk dit nou als oorvat, maar dis nou ekstremistiese moslims hierdie, maar dit is uiters tragies, né? Dan gaan hy aan. Hudud refers to offenses which under Islamic law certain types of punishment are mandated. While qisas translates as retaliation in kind, effectively an eye for an eye. Hudud crimes include adultery and falsely accusing someone of it. Hier is nie soos klaar nou die probleem, jy kan sommer iemand gaan aankla
Nou die feit dat jy dit vassteek aan die accused, dat dit erken die moontlikheid daarvan beteken, dit word misbruik. Dit ding my aan die manne wat hulle vrouens laat brand het, deur te sê hulle is hekse. Ja, Vir so 'n vrou wil ontslaa raak, sê net, maar hoor hier, my vrou is 'n heks, en hulle stuur 'n brandstapel toe en is ontslaaf van haar. ai nee. Drinking alcohol, theft, kidnapping and highway robbery. Apostasy and rebellion. Apostasy, as jy nou nie meer 'n moslim is nie, as jy Christen word, dan moet jy ook opgetree word, doodgemaak word, of wat ook al, nee. Kisses covers murder and deliberate injury, but also allows for the families of victims to accept compensation in lieu of punishment. Islamic scholars say crimes leading to hudud punishment require a very high degree of proof, including, in the case of adultery, confession or being witnessed by 4 adult male Muslims. Natuurlijk, hulle kan lieg en bedrieg en saamspan en sê, nee, I'm a witness, maar nie. En ook confession, jy kan confessions afdwing onder dwang, enzovoort. So dit is... En hoekom nou net male, hoekom nie females nie? Want females tel nie. Females is miskien minder geneig om te lieg en te bedrieg as mans. Mans kan makkeliker daaroor stelde. Met die mekaar spul daar, nee. Ai. Social media has been awash for more than a year, and even recently with videos and pictures of Taliban fighters meeting out summary floggings to people accused of various offences. The Taliban has also several times displayed in public the bodies of kidnappers it said were killed in shootouts. There have also been reports of adulterers being flogged in rural areas after Friday prayers. After Friday prayers, soos eers bid jy en dan gaan straf jy die klomp. Seker as hulle by die kerk is, dan vang jy hulle of by moskee en daarna dan slat jy hulle. Klink my baie goed nie. Rahima Popalsi, a legal and political analyst, said the edict could also be an attempt by the Taliban to harden its reputation. If they start to implement hudud and qisas, they will be aiming to create a fear society has gradually lost. Nou moet hulle deur vrees, moet jou godsdienst afgedwing word deur vrees. Nou wat se godsdienst is dit? Dit mos nie, klink mos nie reg nie. As a theocratic setup, hulle glo nou in godsdienstige leierskap, the Taliban wants to strengthen its religious identity amongst Muslim countries. Sure. Women have seen hard-won rights evaporate in the past 15 months, and they are increasingly being squeezed out of public life. So nog erger as wat dit was. Ja, baie erger as wat was voor die Amerikaners daar gekom het. Die Amerikaners het gebring tot 'n mate 'n bietjie meer balans, ja, en versting en reg en geregtigheid, dit word nou alles verdwyn. Most female government workers have lost their jobs or are being paid a pittance to stay at home, while women are also barred from traveling without a male relative and must cover up with a burqa or hijab when out of the home. In the past week, the Taliban also banned women from entering parks, fun fairs, gyms, or public baths. During its first rule, the Taliban regularly carried out punishments in public, including floggings and executions. Ja, dit is hoekom baie Amerikaners so baie ontsteld is, dat hulle so onttrek het dat die landheid so gou in sulke chaos, en dit is nou die gevolg daar, maar dit is nou presies die teenoorgestel wat ons vandag oor gepraat het. Dit laat my dink aan Daniel se profesie hier van die standbeeld. Ek wil nie in te veel detail gaan nie, maar as ons gaan kyk na die voete van klei, dit verteenwoordig die huidige wêreldregerings, en dit beteken dat die politieke partye gaan nie aan mekaar vas kan kleef. Dis nou aan Europa aan. In Europa, maar ook wêreldwyd, want ons word aan die einde van die dag uit Europa uit ook maar beheer. Die politieke magte gaan nooit aan mekaar vasklou nie.
En dan die laaste ding wat gaan gebeur is die rots gaan kom, die rots verteenwoordig Jesus, en hy gaan die standbeeld teen die voete slaan, en die hele standbeeld gaan omval. En dit is, ons het nou, al die profesieë het nou al waar geword, ons is nou hier so, die klip sit al daar so. En ek wil ook amper sê, die kykers moet miskien hierdie boek kry, hulle kan dit mos die Homebase koop, nee wat? Dis reg, ja, is baie goed op R50. Ongelukkig is dit net in Engels in, dis nie in Afrikaans, ons soek eintlik 'n vertaler wat die hele boek vir ons daar wil vertaal, maar dit is baie belangrik en party van die ekstreme lande word net meer en meer ekstreem en erger. Hier is nou nog 'n artikel van Afghanistan. Afghan women will no longer be allowed in parks, a spokesperson of Taliban's morality ministry said this week, in part because they had not been meeting its interpretation of Islamic attire during their visits, and the owners of parks didn't operate with the government very well. Muhammad Akif Muahir, the spokesperson of the Ministry of the Propagation of Virtue and Prevention of Vice, made the comments in an interview with local media. Dis nou 'n bietjie die probleem as godsdienstige kerk of liggame 'n staatsentiteit word en regeer. Nee, nou is daar propagation of virtue and prevention of vice. Nou die vraag is, wat is vice? Nee, as jy nou jou hare wys, is dit 'n vice? Volgens hulle reëls, maar dis abnormaal. Ja, wie bepaal dit? Ja, wie bepaal dit? Dit is nou... En kan dit verander soos die judge of wie ook al, of die polisieman op daai stadium pas? Uiters tragies wat die aangaan. Met ander woorde, die arme vrouens daar hulle word meer en meer weer eens tot 'n slawe vlak afgewentel. Hulle is net die man se volger en totale slaaf. Mag nie parke toe gaan nie, mag nie kar bestuur nie, mag niks nie. Baie tragies. Ons kan bly wees, ons leef in 'n land waar sulke dinge nie gebeur nie. Daarmee, agter kykers, is ons tydjies klaar, ons tyd is klaar verstreke. Ons sê vir baie dankie, ons sien die volgende week weer. As van die beste vir die komende week en ons hoop nie, jy lyk te veel aan November uit is nie. Wees mooi met die mense, praat mooi, wees bedagsaam, want so mooi gelees daar van die dinge daar. Praat oor godsdiens, sonder om te beklei, om te deel inligting, wees gemoedelik en mooi, en ons hoop hier het u ook 'n bietjie geïnspireer om 'n bietjie meer bedagsaam te wees tot by Kersfees kom aan. Sterkte vorentoe. Totsiens en lekker week.